En baak nommer 24, die lakendans olie, ignite, steek die vlam aan, steek die vure aan. Ken ek my intieme profiel? Weet ek wie ek is? Weet ek wat ek is? Hoe is ek grootgemaak? Hoe is ek geleer? Hoe leer ek my kinders van intimiteit? Weet ek hoe my liggaam regtig werk? Verstaan ek die suidelike halfrond? Verstaan ek my suidelike halfrond? Besef ek dat 'n man en 'n vrou heeltemal verskillend funksioneer? Besef ek dat 'n man en 'n vrou op twee verskillende planete is? Besef ek dat die grappie van die 50 sent stuk tussen die knieë nie meer in vandag se samelewing vir my gaan werk nie? En besef ek dat Embark Elixirs werk op vier metodes? Eerstens smeer ek dit aan my vel. My vel is my grootste orgaan in my liggaam en ons sit nie bollie aan ons liggame en in ons liggame nie. En soos wat my een kliënt altyd vir my sê, om die lakendans te doen sonder 'n goeie kwaliteit lubrikant is om te bad sonder bubbles. So jy gaan jou lubrikant, jou nommer 24 gebruik, mildelik aansmeer aan jou soldaat se swaard, aan jou lyf, in die bad, as 'n parfuum, net wat jou pas, en jy gaan hom ook gereeld snuif. Ons gaan nou praat oor wat in hom is en besef asseblief vir my dat al jou Embark Elixirs deur jou vel intrek, in jou bloedstroom ingaan, na die DNA van jou nukleus, van jou mitokondrium gaan en daar enige trauma, seksuele trauma, molesteer trauma, enige programmering wat jy dalk geleer is dat om intiem te wees en jy is nie meer entoesiasties oor die lakendans nie en pappa sê vir jou, "Dis tyd dat ons nou weer 'n bietjie praat." Dit is hoekom ek Embark 24 uitgedink het. Dit is om entoesiasme in die slaapkamer weer te bewerkstellig. Dit is om koneksie tussen jou en jou maat, maar ook koneksie met jouself te bewerkstellig. Dit is om jou uit te nooi om die prettige plesier van die liggaam wat as geskenk vir ons gegee het te gaan ondersoek. En as 'n mens regtig diep wil gaan kyk, is die lakendans eintlik 'n geskenk wat aan ons gegee is, waar twee mense mekaar se liggame kan ontdek en geniet. En dan kyk 'n mens na die uiteinde dat daar is eintlik 'n baie groot wetenskaplike gesondheid aspek ten opsigte van Embark 24. So doen die lakendans, snyf jou olie, smeer jou olietjies aan en bly asseblief vir my 10 jaar jonger.